Welkom terug by die Groot Ontbyt op hierdie heerlike Vrydagmôre. Ons weet jou week gaan lekker eindig. Hoorie, om die program lekker te eindig, en dit is nou 'n lekkerte, is Jannie de Tooy hier. Hy is hier saam met Danel Botes en ons praat bietjie oor die nuutste liedjie, Afdraaipad, wat vrygestel is nou onlangs. Goeiemôre julle. Goeiemôre, môre. Môre. Dis heerlik om julle vanmôre hier by ons te hê. Danel, welkom. Dis jou eerste keer. Baie dankie. Dis heerlik om jou hier te hê. Voorreg. Dit, ja, want dis ons voorreg om jou hier te hê. En Jannie, jy's nou 'n ou gesig al hier by ons. Ja, ek is nie ou nie. 'n Gunsteling bekende gesig. Welkom weer. Welkom weer. Jannie, terwyl ons nou by jou is, ek gaan sommer aanhou. Die liedjie se naam is Afdraaipad. Voor ons by die liedjie kom, afdraaipaaie en afdraaipad, die tema, die konsep van afdraai, van partykeer 'n bietjie afdraai van 'n besige dag af, 'n besige jaar, die keuses wat 'n mens maak. Jy het 'n afdraaipaadjie gaan soek hierdie Kersfeestyd en jy het gaan vakansie hou in die berge. Ek het gekyk op jou foto's op Facebook. Dit het heerlik gelyk. Waar was jy oral? Oh, dis aan die berge tussen Ugie en Maclear. Ja. In die Oos-Kaap. Terina, my vrou se neef, het 'n bergplaas daar. Daar sien ek dit op die TV. Ja. Daar staan hy en jy kan net nie glo hoe lieflik is dit nie. Ek het beloof, ek het die hele jaar vir mense beloof, ek gaan net daar lê en vir die berg kyk. En dit is toe wat ek gedoen het. Maar ek het nooit geweet ek gaan uit 'n wonderlike rivierpoel na die berg kan kyk nie. Oh. Wow. Die lieflikste poel om in te swem en hierdie rivier, die Malta rivier. Malta? Die Malta rivier wat daar vloei. En ja, dis net so voor die Bastervoetpad. Ja. As 'n mens dan nou, die ouens wat die volbaar vir ons sal nou daarvan weet. Ek nou nie, maar ek het gelukkig daarom saam met Benny daar kon ry al. Ja, nee, absoluut fantasties. Ons was so rustig. Terina en ek is nou 8 jaar getroud binnekort en dit was die eerste vakansie wat ons hou. Regtig. Ons werk altyd vrek hard en dit was 'n ongelooflike breekie geweest. Ja, baie dankie. Dis fantasties. Danel, hoe het jou pad met Jannie se gekruis? Sjoe, dit was so toevallig geweest, maar ook 'n groot seëning. Dit was 'n groot seëning geweest. My kerels wat by Akademia en hulle koor het 'n optrede gehad saam met oom Jannie laas jaar. En ek het nou natuurlik gaan kyk en ek is 'n groot aanhanger van oom Jannie se musiek, baie van sy bekende goed. En toe moes ek net na die tyd met oom Jannie gaan praat en toe het ons so lekker gesels. Ach. En ja, toe vra hy vir my, wat doen jy? En ek sê vir hom, ek sing so bietjie en ek swat. Toe sê hy, ek moet vir hom goed stuur wat ek doen en ja. Toe hoor ek daai stemmetjie wat ek so lank al voorsoek. Christa en ek het dit opgeneem 96. Afdraaipad. Afdraaipad. Ja. Hy is geskryf vir ons vriendin Suzette Elof, wat dit haar titelsnit gemaak het van haar 93 album. Ja. En ek het nog altyd gedink, ek en Christa het dit heerlik saam gesing vir jare op die verhoog, maar ek dink daar moet 'n jong meisiekind wees wat dit saam met my kom sing. En wraggies, daar kruis my pad met Danelson en ek is so dankbaar daarvoor. Ek is so gelukkig met hoe dit klink, met hoe die hele projek op die ouend afgeloop het. Nou, Afdraaipad, die liedjie self. Die inspirasie daarvoor, soos jy sê, kom van Christa af. Dit gaan oor 'n pa en 'n dogter, die keuses in die pad, ja. Die rigting, die hoop. Waaroor gaan die liedjie af? Ja, Christa het die musiek geskryf. Ek is so dankbaar. Ja. Want ek sou nooit hierdie musiek kon skryf vir die woorde wat ek geskryf het nie. En dit gaan oor op pad wees na vrede toe. Na vrede. Jy kan dit met 'n hoofletter spel, of jy kan met 'n klein lettertjie spel. So op pad in Suid-Afrika na 'n plek met die naam van vrede, en dis nie altyd, is so moeilik deur die eeue om by vrede uit te kom. Ja. Die mensdom soek vrede, wil dit so graag hê, maar ons kom net nie daar uit nie. So die liedjie het so relevant gebly, maar die afdraaipad, ons gebruik sommer net die afdraaipad na Hoopstad, want as ons die afdraaipad na Hoopstad toe sien, dan dink ons, oké, dan kan ons seker by vrede ook uitkom, dan kan die hoop bly leef vir vrede. Jannie, dit is ook 'n groot jaar vir jou hierdie jaar 2026 in die musiekbedryf. Vertel vir ons, wat beplan jy, waar is die vieringe? Ja, ek het die eerste keer op 'n professionele verhoog geklim in 1971. Toe Vanus Rautenbach sy 10 jaar gevier het van sy breakfastprogram, julle, ja. Flink uit die vere. En hy het 'n fees gereël by Bronkhorst Baai. En ek het die voorreg gehad om op verhoog te wees, gitaartjie te speel, 'n bietjie te sing. So ek beskou dit dan as 55 jaar nou van toe af. En die eerste tree daarvan is eintlik Afdraaipad. Dit het nou net op YouTube Debuteer. Hulle het, ja, ons het Vonkmusiek het dit vir ons nou So mense kan dit dan gaan soek op YouTube, ja. Op YouTube, dis reg, ja. Maar my groot plan vir die jaar is om oor die naweek van die 17de tot die 19de April in die Centurion Theater hier in Pretoria 5 van my produksies op die verhoog te hê. 5? 5 verskillende produksies. Die produksies wat nog nie uitgesaai is so as 'n televisieprogram nie. Nog nooit van tevore opgeneem is nie. En ek kan maar miskien vinnig sê, Vrydag aand, daai 17de is dit Margaretha Straat. Daar vertel ek die verhaal van die liedjieaande wat ons in die vroeë 80s gehou het daar by my huis hier in Pretoria. En die lekker ding, ek doen die program al 'n hele rukkie saam met Shani Jonker, maar hierdie keer gaan ek 'n paar van die individue wat letterlik daar gesit het op die vloer saam met ons in Margaretha Straat daar hê. Ek gaan nog nie uitklap wie dit is nie, want dit is eintlik 'n fantastiese geleentheid vir my. Die volgende oggend is dit Ramkiki. Ramkiki het ek, julle sal miskien onthou, verlede jaar bekend gestel en dit is die album gaan as 'n erebewys aan die FHK sangbundel. Ja. So ek het op my album is net FHK liedjies en in Ramkiki sing ek net FHK liedjies saam met my baie bekende ensemble, naamlik Susan Mouton op die cello en Shani Jonker by die klavier. Dan die middag, daai Saterdagmiddag is dit my Nederlandse program. Ek was al 'n slag hier gewees. Ons 'n bietjie Madeleine hoor. Madeleine onder andere daarin en ja, saam met Marcel en Darren Dednam. Ongelooflik. Ek is nou al amper 'n jaar daarmee besig en dit is die heerlikste program. So dis daai middag. Die aand noem ek dit Luister na die liedjies. 'n Liedjie wat ek in 1981 geskryf het. Luister na die liedjies. En ek het daar weer my ensemble bymekaar, wel weer vir Susan en Shani, maar dan ook die fluitis vriendin van my, Annelie Du Plessis Hoberg. Fluit is ook nog by. Ook daarbij. En Manten Lekker en hierdie meisiekind gaan kom saam. Want natuurlik, dit gaan oor my liedjies se geskiedenis en dan hier is van die heel jongste aflewering van die goetertjies en ook baie lekker. Ek het die Vox kamerkoor gekry. Die Vox koor? Ja, gedeelte van hulle. Franco het gesê, hy sal, dit is bietjie 'n klein verhoog, die hele koor daar te hê, maar hy gaan 'n ensemble daar hê en hulle gaan Gee ons vrede, wat ek in 1991 die eerste keer opgeneem het, saam met my sing. Dit sal baie mooi wees, saam met afdraai van dieselfde tema. Dit het dieselfde tema, Gee ons vrede. Dit het, ja. Maar ek wil net sê oor die kind wat in die kar moet wees. Daniel, ja. Weet jy hoekom sing sy? Sy sê, ek wanneer papa, hoe ver moet ons nog ry? Wanneer gaan ons nou in afdraaipad? Ja. Wanneer gaan ons nou by vrede kom? Julle, dit is vir my, dit roer my persoonlik so dat 'n kind dit kan vir haar papa sê, of vir haar pa sê, dat asseblief ons wil vrede hê. En dan net die heel laaste ene is die Saterdagmiddag het ek my op die gitaar. Wat net ek met my gitaar. Ja. Dis dan die Sondagmiddag, ekskuus. Sondag. Die Sondagmiddag 3 uur is dit nog steeds by die Centurion Theater afdraaipad. En dit gaan die datums weer? Dis 17, 18, 19 April. En ons sien uit om dit Theater. Jannie, baie dankie vir jou tyd en moeite. Daniel, baie dankie. Ons het nou nie eens lekker tyd gehad om te gesels eers nie. Ons gaan volgende keer weer kom kuier, want jy gaan ons weer sien. Okay. Dankie vir die draai, Jannie, dankie Daniel. En alle sterkte met afdraaipad. Ons is seker die liedjie gaan baie mooi doen. Hy's nou op YouTube, so mense kan daarna gaan kyk. Dankie vir jou tyd en moeite vanmôre. Dankie vir julle. Daar het jy dit, afdraaipad van Jannie du Toit saam met Daniel Botes. Nou op YouTube, gaan Google hom, gaan soek hom. Dis regtig ietsie moois om na te kyk. As ons terugkom na die advertensiebreek, dan maak ons die show klaar.